Ek is die jaarlikse gesig van DFG en as jy my plek wil invat, dis so maklik. Stuur 'n paar van jou selfshots, dit sal net te sê jou selfies na www.dfg109.com vorentoe skynsef VOD. Ons sal die maandelikse wenners aankondig en einde November dan sal ons die jaarlikse gesig aankondig. So, begin daai selfies instuur en wys ons van wat is jy gemaak.